Presently come into thy presence we come, Lord Jesus. Not by my works we have done, but by thy grace and thy grace alone, into thy presence we come. Oh yes, into thy presence we come. Not by thy works we have done, but by thy grace and thy grace alone, into thy presence we come. Oh, into thy presence we come. Not by thy works we have done, but thy grace alone, into thy presence we come. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Prys die Here. Is nog nie half laat nie, né? One, two. Sy maar nie toesluit nie, is nog nie half uur. Into thy presence. Is nog nie half uur. Is 8 minute voor. Toe julle kom. Dat hy nie spoed optel nie. Hy spoed optel. Meneer gaan hier sit. Here lei my, Here lei. Lei my na die water. Waar daar rus is. Soos 'n boom geplant by waterstrome. Sy vrugte gee by Jesus op die regte tyd. Lei my, Here, lei my, Here, lei my. Lei my na die water. Waar daar rus is. Soos 'n boom geplant by waterstrome. Sy vrugte gee by Jesus op die regte tyd. Kom Here, lei ons. O, lei my, Here, lei my, Here, lei my. Lei my na die water, waar daar rus is. Soos 'n boom geplant by waterstrome. Sy vrugte gee Jesus op die regte Suster Ofelina, kom sing hier asseblief. Asseblief suster, kom. Asseblief. Asseblief, kom. Ons hoef jy sy manne wat jy kan sing nie. Prys die Here, prys die Here. Ons is dan taamlik afhanklik van die vroue, prys die Here. Ja. So, broer, wat is daai liedjie wat jy vanmôre gesê het? Broer, wat is daai liedjie wat jy gevra het of ons hom ken? Hulle noem hom Hulle noem hom die Alfa en die Omega. Die Alfa en die Omega. Hulle Hulle noem hom die Alfa en Omega. Hulle noem hom die Weergebore Seun. Hulle noem hom die Silweres van Saron. Lewe Jesus van Juda. Is dit reg? Hulle noem hom Die Alfa en Omega. Hulle noem hom die Weergebore Seun. Hulle noem hom die Silweres van Saron. Jesus van Golgotha. Is hier ons stem is. Hy is hier om ons te seën. Hy is hier om te staan. Hy is hier om ons te seën. Hy is hier om jou te seën. Hy is hier om jou te seën. Hy is opgestaan en opgevaar. Hy is hier om jou te seën. Hy is hier om ons te seën. Hy is hier om ons te seën. Hy is opgestaan en opgevaar. Hy is hier om ons te seën. Hy is hier om jou te seën. Hy is hier om jou te seën. Hy is opgestaan, hy is opgestaan. Hy is hier om jou te seën. net los. En jou hande opsteek en sê, Here, net soos ek is. Here, kom seën my vanmôre. O, ek het U seën. Dawid roep uit, sê, Here, vat alles weg. Net nie die salwing nie. Here, ek het vanmôre U salwing nodig. Ons het U salwing nodig, Here, anders hou ons maar net kerk. Here, ek bid vanmôre, Here, dat die Gees van God ons vanmôre sal aandoen met nuwe krag, nuwe moed, nuwe ywer. Halleluja. Die Shandanda Basianda Basiti. Risianda Basianda. Kurianda Basianda. Sikanda Basianda. Jy sê mos, Here, waar is U? God sê vanmôre, ek is daar waar jy my gelos het, sê die Here van die leerskare. God sê, keer terug na jou eerste liefde, sê die Here. Soek my weer soos jy my gesoek het. Verneder jou onder die kragtige hand van God, sê die Here. En ek tel jou op en ek versterk jou en jy sal weet, sê die Here, dat ek jou God is. Halleluja. Sikandanda basianda, omdat ek jou al te veel geseën het, het jy gewoond geraak aan die vettigheid, sê die Here. God sê vanmôre, wees dankbaar oor wat jy het. Steek jou hande vanmôre in die lug en sê dankie. Dankie, Here, ek is 'n dankbare mens. Here, vat tog hierdie ondankbaarheid, hierdie geklaag uit my lewe uit, Here, en maak my 'n dankbare mens. In Jesus naam. In Jesus naam, Here, gee my weer 'n loflied, sê die Here. Kashanda, want ek lewe onder die lofsange van my kinders, sê die Here. Halleluja, halleluja, halleluja. Soek my, sê die Here, en jy sal my vind. Sê God vanmôre, waarom soek jy al hierdie ander dinge wat tydelik is? Wat verbygaan, sê die Here, maar dit wat die belangrikste is. Want sterwe gaan jy sterwe, dit moet jy weet. En daarna, sê die Here, is daar weer lewe in my of in die hel, sê die Here. Kies dan vanmôre, jou kerk gaan jou nie red nie. Jou pastoor gaan jou nie red nie, jou kennis gaan jou nie red nie. Net jou geloof, sê die Here. Jou opregtheid, sê die Here, word weer opreg in jou hart, sê die Here. Bely jou sonde, sê die Here, en keer terug na jou eerste liefde. En ek sal jou optel, sê die Here, en jy sal weet. Jy sal ervaar dat daar weer 'n soete smaakie in jou mond kom, sê die Here. Halleluja, moenie my uit gewoonte dien nie, dien my uit liefde, sê die Here. Want ek het jou nie uit gewoonte gered nie, maar uit liefde, sê die Here van die leerskare vanmôre. Sikandanda Basianda, as jy vanmôre weet, sê die Here, hoeveel liefde daar in my hart vir jou is. Yes, dankie. As jy vanmôre op jou knieë val en sê, Here, Here, dankie, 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 dat jy my 'n ou muurtjie, 'n luis raak gesien het, Here. Sande, kan ons hier vanmôre net 'n bietjie stil raak voor die Here en die Here prys vir sy liefde? Ken jy vanmôre die liefde van Jesus? Die liefde van Jesus is so wonderbaar. Hy red my, hy verlos my en maak my vry. Wie van julle sê vanmôre, Here, doop my weer met die vuur van God? Here, dat ek 'n verskil sal maak in 'n donker wêreld. Dat my lig so sal skyn dat die wêreld kan sien, nie die kerk nie, Here. Ja, by ons skyn nie in die kerk nie, maar dat die wêreld sal sien wat 'n wonderlike God ek dien. Daar waar die tekkies die deurslaan, Here, dat ek daar 'n verskil sal maak. Here, help ons daarin in Jesus naam. Here, dat ons ywer sal kry vir God se werk. Dat ons sal ophou om ons te skaam van die evangelie van Jesus Christus. Want dis 'n krag tot redding vir elkeen wat glo. Ons Here, dat ons 'n lopende kanon vir die Here sal wees. 'n Landmyn, Here. Here, daar waar ons gaan, Here, iemand sê eendag, jy kry drie tipe mense in die kerk. Die een wat kyk wat gebeur het, die ander een wat wonder wat gebeur het, en die ander een wat iets laat gebeur. Here, dat Lede in Christuskerk Portable 'n gemeente sal wees wat iets sal doen, sodat iets kan gebeur. Here, U kan alles doen, Here, maar U het die mens nodig om deur ons te werk. Maak ons skoon kanale. In Jesus naam. U kan dat Sê die Here vanmôre, ek het jou baie diep uit die moddersluk uit opgetel. Ek het jou naam geskryf in die boek van die lewe. God sê vanmôre, nie die duiwel nie, nie jou broer, jou suster, jou vrou, jou kind kan daardie naam verwyder nie. Dit is alleen met een ding, net een ding, en dis ongehoorsaamheid. Bly ongehoorsaam. Bly sondig. Bly biddeloos. Bly kragteloos, sê die Here. En God sê jy sal ervaar dat soos 'n liggaam wat die oefening kry, moeg raak, so sal jou gees ook moeg raak, sê die Here. God sê dis al wat die duiwel voor wag. Dis 'n gees wat moeg raak. Want dan stuur hy goed in om daai moegheid te vul met sy gemors, sê die Here. Sorg vanmôre dat jy vol bly van my, sodat dit wat oorloop vol van my sal wees, sê die Here van die leerskare vanmôre. Evangelis, dankie vir die Here. Here, baie dankie dat U vanoggend vanuit U troon sal deur die Heilige Gees soveel compassion met ons het as U kinders, Here. Baie dankie dat U vanoggend met ons soveel bemoeienis maak. Ons gee vanmôre die Here die lof en die eer. Here, en ons is dankbaar vanmôre dat U in ons midde kan wees. Ons eer U daarvoor. Amen. Kom ons staan op en ons sing lekker saam tot eer van die Here. Halleluja. Hy is reg. Sy nie maar wat. Ek op en So sal ek U prys my hele lewe lank. Amen. Prys die Here. So sal ek U prys my hele lewe lank. Met my hande na bo, met my hande na bo, so sal ek U prys my hele lewe lank. Want U is my Vader, my Koning en my Heer. So sal ek U prys my hele lewe lank. Met my hande. Eers as die seun van God jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. As 'n mens jou vrymaak, baie mense gaan sê die beraader is goed, maar hy kan jou nie vrymaak nie. As een, sy naam is Jesus. Halleluja. As hy jou vrymaak, dan maak hy jou los op, man. Is dit waar? Jy kry 'n hinger van sonde. Is dit waar? Hy ding wat lekker is, hy smaak nie meer lekker nie. Suster, onthou tog net, nee. Pampoentert is lekker hoor, prys die Here. Ek wil gou vertel, man, ek eet glad nie pampoen nie. En so maak die suster een keer pampoentert. Hy het geloer. En Selma skep vir my net so klein bietjie. Maar ek Sê wil nee, ander man. eet. Hey, man. Ek sê die goed laat 'n man se toenails groei, los dit, man. Sy sê proe net, toe klaar geproe, toe sê ek gee jou dit vir papa op en papa dit eet al my vriend. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Dit wat nie lekker is, nie maak Jesus lekker. Ja, baie. En dit wat lekker was, maak Jesus vir jou sleg. Amen. Hy bring skeiding, man. Hy bring skeiding. Hy wil nie hê dat ons moet verloor, maar dis kerwel. Prys die Here. Halleluja. Halleluja. Prys die Here. Maar die aircon af. Nee, kan nie afsit nie, my suster. Ons het nog nie inskryf. Ek is verlos van die Heer. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Verlos deur die bloed van die Lam. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Verlos deur die bloed van die Lam. Verlos van ons lewe. Ek moet die Heilige Gees op my dra, want hy is 'n lewe. Anders sing ons deur middernag toe, prys die Here. Toe ek in die wêreld was, het ek gedans tot die son opkom. Halleluja. En sê ek ook om my heup nou so, as ons kan maar sit, geliefdes. Prys die Here. Weet jy wat, man, God is goed, man. Ons moet nooit ophou bid vir iemand nie. Hoor mooi vanmôre, pastoor Hannes van der Walt sê vir my gaan Potchefstroom toe. Hy gaan preek daar by pastoor Naldo. Onthou jy vir pastoor Naldo? Het jy nog pastoor Naldo se baadjie? Trek jy hom nog af en toe aan? Jy moet hom volgende Sondag aantrek en dit alles uit te klein. Wat ons weer die manifestasie doen. Absoluut. Hoor gou mooi en ek praat voor ek sien. Geloof is jy moet praat voor jy sien. Yes, ja. En ek sê vir pastoor Hannes, vertel 'n bietjie daar vir pastoor Naldo. Toe hy profeteer, hy kom uit die Transvaal uit. Hy los sy skoene daar, want jy moet, as jy in Suid-Afrika het jy ander skoene nodig. Jy kan nie met 'n Transvaaler se skoene hier loop nie. Hoor gou mooi. Op pad wys die Here vir hom 'n jong man. En die Here sê vir hom, hy moet vir die man salf. Hy moet hierdie man aantrek met sy baadjie. Soos Elia vir Elisa. Is dit reg? Ek raak gesê het, ja, hier's my baadjie. Mantel. Hoor gou mooi. En hy praat daai oggend in die gees en hy sê, jy gaan 'n vreeslike pad loop. Hy sê, die tronkdeure gaan vir jou oopswaai. Maar uit dit gaan God jou red. Die man kan getuig vanmôre. Ek praat nie oor swakheid, ek praat wat God gedoen het. En ons praat met hom en ons waarsku. Maar weet jy, 'n jong man het sy eie kop. Is dit waar, Boeta? Jy laat my ook nie sê nie. Is dit waar? En eendag tel hy feit op, ek weet nie wat gebeur het nie. En hy trek sy kapie en hy steek. En alles is oor. En hy eindig in die tronk, soos die Here gesê het. Maar die Here red sy siel. En ek bid gisteraand na ek met pastoor Hannes gepraat. Ek sê, Here God, dat hierdie man sy stand sal kom vat in die Godheid. Amen. Want God het 'n werk vir jou. Weet jy, vanmôre raak ek so opgewonde. Ek tog gesproke Rosele. Hy het 'n besluit gemaak, my pa gaan nie kerk toe nie. Dis vanmôre my dag. Amen. Yes. Ons is trots op jou. Halleluja. Jy moet volhard. Ja, volhard. Jy wil een van die dae trou. Wil jy 'n getroue man wees aan jou vrou? Wil jy 'n godsman wees? Wil jy jou vrou moet gelukkig wees met jou, trots wees op jou? Dien die Here. Daar is jou Waar is antwoord. al uitwerk. Weet jy, vanmôre was dit so goddelik. Toe ek sien jy kom my in. Sê ek, Here, U is 'n waarmaker van die woord. Dankie, Here, dat daar nog godsmanne in hierdie Suid-Afrika is wat kan sien. Dit wat hy geprofeteer het, het presies gebeur. Ek wil hom vanmiddag bel en sê, pastoor, hy was vanoggend in die kerk. Hy het sy gansie saam met hom gebring, prys die Here. Halleluja. Weet jy wat ek wil vanmôre vir jou sê? Skaam jou nie vir die evangelie nie, want dit is 'n krag tot redding vir elkeen wat glo. Vir elkeen wat glo. Dus as jy gaan glo en vol, ek praat nie van speel met die Here nie. Weet jy wat sê? Hy sê, was jy maar liewer yskoud. Maar nou wat jy lou is, gaan ek jou uit my mond uitspoeg. Dis 'n vreeslike woorde. Dis jou keuse. Is ek maar tevrede om hier op my sitbank, rusbank te sit? Sê Here, ek het alright so. Here gaan ook nie gehoorsaam raak aan die woord nie. Ek het net oor die Here gepraat. Ongehoorsaamheid is sonde. Aan wat ook al. Ons kategoriseer mense, ha, kap en breek my kakke weer. Sonde van hoerery, suip, rook, skinder. Maar weet jy wat se sonde? Ongehoorsaamheid. Biddeloosheid is 'n sonde. Want as jy hom liefhet, as jy jou vrou nie liefhet nie, maar dan praat jy so min as moontlik, soveel as moontlik. Maar as jy lief is vir haar, dan kommunikeer julle. Die Here wil nie net, die Here wil hoor ons sê vir hom ons is lief vir hom. Maar weet jy, die Here wil hê ons moet bietjie stil raak. Wanneer laas jy stil geraak? Dan sê Here God, praat met my. Here, wys my my ongeregtigheid. Want ek wil vanmôre vir jou sê, jy kan jou hoe hoog en heilig hou vandag. Ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Is net God se genade. Is net God se genade en ons verhouding met die Here wat sal maak dat ons eendag gaan gaan. Amen. Is dit waar vanmôre? Ja. Ek hoop vanmôre dat julle lorry vrag getuie, ander pastoor sy broer, moet tog nie sê binge kry waar vrag mense nie, dan moet jy die hele tyd rondstoot. Ek sê jonge, bly my oë daarom op hulle. Prys die Here. Is daar iemand wat 'n getuie het van? Amen. Op my beurt. Groet ek geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Ek is trots op julle dat julle kerk toe gekom het. Ek ken vir Edwin toe nog 'n jong seentjie gewees het. Nou Edwintjie, bly by die Here, dien die Here. Ek wil vir julle getuig. In die week Toe gaan ek na die Here toe en ek het goeders wat ek gekoop het, nou ek moet dit betaal. En ek sit die dingetjie vir die Here neer. Ek sê vir hom, "Jesus, hier is my kwitansie. But I need the money tomorrow." Hy is so getrou. Ek het vir hom vir 'n sekere bedrag gevra. Hy het vir my meer gegee as wat ek gevra het. Weet jy wat sê die Bybel? Ek kom altyd terug na die Bybel toe. Ken hom in al jou weë. Dan maak hy jou pad gelyk. Jy moenie vanmôre dink die Here sien nie wat jy doen nie. As hy sien jy ken hom nie in al jou weë nie en jy moet 'n opregte hart hê. Jy gaan dit maak nie, hoor. As jy nooit met die Here praat nie, praat. Dit help nie net jy moet bid, but you have to talk to him. Hy is jou vader. Ek praat met hom soos 'n kind met haar pa. Ek het nie gaan bid nie. Ek het gesê, "Jesus, ek moet môre hierdie betaal. Kan U my nie help nie?" Is meer, ek het hom 'n sekere bedrag gegee. Hy het eers die eerste ingestuur, toe die ander. Maar ek het presies gekry waarvoor ek gevra het. Hierdie God wat ek en jy dien, is nie 'n speelmaatjie nie. Hy's 'n verterende vuur. Hy sal ons verdra tot op 'n dag. Ou, wie luister mooi, dan gaan hy genoeg hê. Ek sê vir jou, ek weet nie van jou nie, maar ek is nogal bietjie bang vir die Here. Pastor Marius Diedericks het gesê hy's bang vir die Here. En ek kan jou vanmôre 'n ding sê, ek ook. Want my hele lewe hang van hom af. As ek moet maak net soos ek wil, dink jy hy gaan my help? Toy, hy gaan my nooit help. Amen. Prys die Here. Amen. Ek groet elkeen vanmôre in daardie wonderlike naam van Koning Jesus. Is jy bly om hier te wees, die man? Is jy bly? Weet jy, vanoggend toe ek hier inkom en terwyl ons sing, tel ek op in my gees dat hier so 'n swaarmoedigheid. Daar is soveel laste op julle gelê. Maar is die Here dan nie goed vir julle nie? Hè? Is God dan nie goed nie? Hy sê dan in sy woord, "Bring julle laste na my toe." Amen. Halleluja. As u dan vanmôre belas en beswaard is en die gemoed is swaar, gee dit vir die Here. Gee julle laste vir die Here. Amen. Jy hoef nie meer jou eie las te dra nie, maar dit is waar ons die fout maak. Ons dra ons eie laste. En dan gaan ons gebuk onder ons eie laste. Terwyl ons dit net vir die Here kan gee. Weet jy, ek weet nie of ek laste het en as ek het, dan gee dit vir die Here. Amen. Glory to God. Weet jy, ek lewe net vir vandag. Hey. Is die Amen. waarheid. Hy sê, "Gee my daaglikse brood." Weet jy, as jy brekkie, ek is besig om te getuig. Weet jy, ek kan boek aan die broodlyn lewe, maar ek lewe op die broodlyn. Amen. Glory to God. En toe ek gaan eendag gaan ek na 'n winkel toe. Kyk. Wat? En ek sien, ag, ek moet 'n televisie vir my gaan koop. Hey. Man, en ek sê maar ek kan mos hy groot screen. Hey. Hy big ene, ek kan dit bekostig. Ek kan nie vir jou huis pas nie by Hy kan nie my pas nie. As hy heel groot. Ek smaak hom. En ek sien hom, nee, my geld is reg, ek kan hom koop. Maar weet jy, ek is so ongelukkig in my gees Hey. vir die feit dat ek daai groot TV wil koop. Ek het hom nie nodig nie, maar ek kan hom koop. Ek het die geld om hom te koop. Maar ek is onrustig in my gees. En die Here oortuig my, maar ek het nie nodig om so groot TV te koop nie. Amen, halleluja. Koop ene wat jou gees goed sal Dis doen. die waarheid. Amen. En weet jy, toe ek 'n kleiner een vat, goed genoeg vir my, maar kleiner vat, toe kom die vrede van die Here in my binneste. Halleluja. Moenie vir jou skuld druk nie, asseblief, dierbaar is. Moenie vir jou skuld indruk en dan môre kan jy nie daar uitkom nie. Dis die Net waarheid. omdat jy gunstig was. Net gunstig. om Tannie Sunny en Tannie Annie 'n groot TV gaan koop, het ook vir jou 'n groot TV. Of jy dit ook kan bekostig of nie, maar ek wil ook aan nou inwees. Ek wil ook aan soos hulle wees. Ek wil ook aan competitive wees teenoor my neighbors, oor die broer en oor die suster. Amen. Dankie omdat myne lewe Amen. dan vir hy groter. Amen. Dis die waarheid. Bly in jou raam. Bly in jou raam. Bly in jou raam Sê waarheid. en die Here sal jou seën. Amen. Prys. En weet jy, as jy in jou raam bly, is daar rus en is daar Is die vrede. waarheid, broer. Daar kom die aanslag van die vyand teen jou. Maar jou toe sal dit nie aankom nie. Ja. Net met jou oë, sê die skrif, sal jy dan skou. Amen. Hier is 'n ander ding wat my pla terwyl ek hier sit en ek wil dit net aan u oordra. As u nog besig is met gamble op jou foon, is maar nou 'n speletjie. Yes, is waar. As maar nou 'n speletjie om te gamble. As 'n speletjie, jy sien dit as 'n speletjie op jou foon. Is waar. Maar jy is besig om te dobbel. Is dobbel, ja. Jy is besig om te dobbel. Yes, Lord. Kry klaar met dobbelery. Dit is ook 'n sonde. En daar word nie oor gepraat nie. Dobbelery word nie van gepraat nie. Dis 'n sonde in God se oë. Dis 'n gruwel. Kry klaar met dobbelery op jou foon, want niemand sien mos nou nie. Niemand sien jy hoef nie casino toe te gaan nie. Hulle het dit al so maklik gemaak. Jy sit maar by jou huis, in jou eie casino by jou huis. Sit jy so maar. Ja, dit is vreeslik. Ja. Erg. Dit is net 'n dubbel op. Dan wag die mense al vir die kos, want jy's nou daar. Amen. Jy's nou daar. Jy's nou daar. Jy's nou daar. En so baie tyd word gesteel van jou. Is die waarheid. En weet jy? En weet jy? Ek breek ook nog. Huh? Ek het 'n R500 gister aangewen. O, hy. Ek het 'n 1000 gewen. Pas op. Ek het nog 'n dag 'n 1002 verloor, maar ek het weer 4000 gewen. Amen. En jy word gehoek. Jy is klaar. En jy word gehoek totdat jy later jou hele pyn uitdruk. Is die waarheid. Amen. En weet jy wat kom saam met dit? Is ewels. Ewels, alle ewels. En nee. Jou backsliding begin nie groot nie. Nee, die waarheid. Klein bietjie, klein. Skrif sê, die klein jakkalsies wat die wingerd Wow, dit is baie waar. En as jy jou oë uitvee, dan sê jy, "Jo. Maar hoe het dit daar gebeur? Ja, is die Hoe waarheid. het dit daar gebeur?" Dis aan my waarheid. Ek het aan 3 motors gery. En ek het 'n motorbike ook gehad. En ek het 'n boot ook gehad. Nou nie groot nie, maar ek het 'n boot gehad. As party van julle wat nie 'n boot het nie, maar ek het 'n boot. Selfs dit is gone. En jy kan nie verstaan waar het dit alles Verkeerd. begin nie. Maar dis daar op die Dis die selfoon. waarheid, hoor. Hy gambles. As mens nou 'n lekker speletjie, lekker tyd verdryf. Dit is daar waar die ewel begin. Waar die Here is nie. Is die waarheid. Amen. Jo, maar gooi die broer hom nou 'n laag wurms uit, né, Is die wat so waarheid, waar is is. die waarheid. Wat so waar is. Ek kom van Potchefstroom af. Ek het 'n baie lekker plekkie gehad, my vrou het net so lekker plekkie gehad. En ons het die Here gedien. As die Here vir jou sê, gaan. Pas op. En ons het opgepak en ons was hier met vakansie gewees. Ons het 'n pragtige plekkie hier gesien wat ons wou gehad het. Man, en ons was in ons noppies in. Die Here sê, dis nie wat ek vir jou het nie. Dis nie wat ek vir jou het nie. En die agent sê, ja, maar jy weet, ek sê, Cathy, ek wil dit hê. Dis ons plek daai. En ons het geproklameer. Amen. Dis ons plek. Verkeerdelik. Verkeerdelik. En ons het gewag en gewag en op 'n stadium toe raak ek nou sommer dik. Ek sê vir Cathy, hoor hierso, my gemoed is op. En ek is nie, ek het baie min gedans. Baie min. Baie min. 'n Ding moet regloop of hy moet glad nie loop nie. En ek sê, Cathy, my moed is op. Wat het jy anders vir my? Sy sê my, Pieter, wag, ek het 'n plek vir jou wat die 5de Januarie oopgaan. Sy sê, gee my die adres. Sy gee vir my die adres hier. Wie en ek en my vrou kan die Here nie genoeg dank Amen. vir dit wat die Here vir ons gegee het. He's blessed us out of our souls. Hy het ons uit ons skoene uit. Weet dat as ons daai plek moes gekry het, het ons seker 3/4 van ons meubels moes verkoop. Oh, shame. Alles wat ons deur die jare bymekaar Ja, by gemaak mekaar, het. ja. En dis moeilik. Kyk, moeilik. Maar as ons sien dit wat ons het, en wie jy nie met die hier alles in dit, Wie ek eet my nog trommeldik elke aand. Amen. Prys die Here. Trommeldik. Amen. Ek kom niks tekort. Yes, Lord. Hulle sê as jy klaar met die witbrood onder die arm. Ja. As ek moet klaar, dan klaar ek met die bakkery onder my arm. Amen. Ja, is waar, is Amen. waar. Regtig waar. Ons is die Here dank vir dit wat hy vir ons gegee het. Yes, Lord Jesus. Bo ons verwagting. O ja, bo verwag. Maar ons moes wag. Amen. Ja, waar. Ja. Ons moes wag. Is dit waar? Moenie 'n appel of 'n vrug probeer ryp. Ja, nee, mens moet dit nie. Dit werk nie so nie. Amen. Ja, het werk nie. Prys die Here. Sê gou amen. Amen. Sê Jesus, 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 Jesus. Weet jy hoekom laat ek jou Jesus sê? Die Bybel sê liggaamlike oefening is van weinig nut. Ja. Oefen jou in die godsaligheid. Ja. Laas Sondag toe sê pastoor, soek eers die koninkryk van God. Wat beteken soek? Ja. As ons wegkruipertjie speel een soek, hoe soek hy? Kyk hy net so? Of soek hy? Hy soek. Hy krap oor en sy kyk in die Ja, kaste. hy is oral. Nou Jesus loop met sy disippels, daar sit 'n blinde ou, hy skree: "Jesus!" Die disippels maak hom stil. Yes. Ja. Jesus sê: "Wie roep so? Ja. Bring hom hier na toe." Ja. Die Here sê: "Wat wil jy moet ek vir jou doen?" Hy sê: "Laat ek sien." Hy sê: "Nou sien." Yes. Ja, is die waarheid. Nou kom ek sê jou, oefen jou in die geestelike goed. Ja. Ek het begin om te skree. Jesus te skree. As ek dinge kort kom, as ek alleen is, dan skree ek sy naam. Yes. Skree 'n bietjie sy naam en kyk wat doen dit aan jou. Amen. Ja, maar is die waarheid. Dit roer jou gou. Yes. Roep hom aan. Ek het vir my kinders gesê toe hulle sukkel, sê ek kry jou kinders bymekaar. Yes. Skree eers, Ja. roep die Here. En dan vra jy hom wat jy wil vra. Yes. En ek sê jou die Here wil geroep wees. Amen. Hy wil, Amen. hy wil. Prys die Hy Here. wil. Dinge man, ek voel die baan loop vanmôre. Hy wil. Ek gaan nie die brieke opsit nie. Stoot suster, stoot. Halleluja. Die waarheid. Ja. Goed lekker voor daar. Ek het vanmorgen hier die Here se genade, vanmorgen het ek gaan sit daar hier onder die Here se genade. Ek wil net jou volume opdryf. Ons kan niks hoor nie. Ek kan nie hoor En ek nie. sê net dankie vir die Here dat ek ook vanmorgen hier kan wees. Amen. Ja, as ek op die regte plek. Amen. Dis hy. Amen. Prys die Here. Amen. Amen. Nou hulle sê iemand moet hom weer bietjie opstoot. Prys die Here dat ek Ek het hoor gehoor jou. laat ek tog nie pap 'n vlek coke vat nie. Prys die Here. Ek soek iemand wat bietjie opstoot. Prys die Here, brother. Ja, broer Neil. Die Here sal vir jou sorg tot die dag wat julle julle koppe neer. Yes. Amen. Amen. Ja, ek wil net sê, maar ek praat Engels, I'm sorry about that. Almal weet dit. If you resist the devil, Yes. the devil will flee from you. Ja. Yes, amen. If you resist God, Ja. he will draw closer to you. Kyk, wat ek wil. Kan ons nie die Here eer daarvoor? Halleluja. Sien jy man, sien jy dit laat my so lekker spring. Halleluja. Hoor gou mooi. Dit is die verskil tussen God en 'n afgod. Yes. Is dit waar? 'n Afgod. Hoor mooi vanmôre. Weet jy, hulle slag die bulle. Hy sê roep julle afgod. Hulle roep, niks gebeur nie. Hy sê roep 'n bietjie harder man. Julle God slaap. Hulle skreeu. Niks gebeur nie. Weet jy wat vat hulle? Hulle vat die spiese. Hulle sny hulle self. Ja. Ek is so dankbaar dat ek my nie moet self seermaak om God se aandag te kry. Is waar wat my broer gesê het. As jou omstandighede sleg is, jare terug, toe werk ek vir die AGS. En die AGS weeg my en sê ek is te lig gevind. En skiet my uit. Ek is so bly man, die Here het my nog nooit uitgeskiet nie. Baie het al getry om my uit te skiet. Hoor gou mooi. En ek lê daar op my bank. Hy sê, Selma, kom ons gaan dorp. Ek sê, nee, ek is skaam. Sy sê, wat skaam jy jou vir wat? Ek sê, nee, joh. Ek het dit nie gemaak nie. En die Here sê vir my, roep my naam aan. En ek begin sy naam te roep. En toe ek sy naam roep, toe staan ek op en ek trek aan en ek sê, kom ons gaan dorp toe man. Sit sommer jou hoed ook op dat hulle sien hier kom ons. Amen, prys die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, die naam van die Here God is 'n sterke toring. Die regverdige hardloop daarin en hy word beskud. Hoor mooi vanmôre, my geliefdes daar van verre. Die Here wat ons dien, hy sal vir julle voorsien na 'n mate wat julle nie verstaan nie. As julle tweetjies vanmôre terugkyk, kan julle sê een ry spore. Daar waar Jesus ons gedra het. Weet jy, ek is so dankbaar. Ek praat eendag met die Here, want sometimes kom maar so 'n bietjie met jou kop wil swel. Ek sê, "Jo Here, ek wil ook 'n regverdige wees. Ek wil ook vir mense bid." En die Here maak hulle gesond. Hoe word ek 'n regverdige, Here? Ek sê, "Here, moet ek meer bid? Moet ek Bybel lees? Wat moet ek nog doen?" Word afhanklik van my. En ek wil vanmôre, want weet jy wat geloof is? 'n Vaste vertroue in dit wat ons nie sien nie, maar ons glo dit. Ek glo vanmôre, ek ervaar alreeds dat God my been, my heup vanoggend aangeraak het. Yes, dankie. Ek ervaar dit en ek vat dit en ek spreek dit vanmôre. Ek het nie nodig om te huppel en te spring in sonder, man, jy het nie krag om aan te gaan nie. Ek is nog 'n jong man, ek moet nog loop na 2070 toe, prys die Here. Halleluja. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Die beste profeet, die beste pastoor op aarde kan vir jou bid. Maar as jy nie glo nie, want dit lê nie in die pastoor se hand nie, man. Is dit waar? Maar weet jy, daar is 'n ander storie wat ons ook eendag voor die Here gaan staan. Hy gee vir elkeen van ons 'n gawe. As ons daai gawe nie gebruik nie, gaan ons voor God staan. Ek wil vir broer Wayne vanmôre bestraf. Ek het al verlede week vir hom gesê, "Broer, bid vir my, ek kan nie meer nie." Toe dink hy seker, nee, suffer nog, ek gaan volgende week vir jou bid. Prys die Here. Maar hoor, vanmôre is ek dankbaar, want ek ervaar, man, ek ervaar my been is gesond. Nee, hy is gesond, man. Weet jy, baie kere kom die Here en hy ruk net jou handbriek 'n bietjie vas. Dat jy besef it's not by power, but by the word of God. Hey, my brother, you must stay here one of these days. I preach in English. My English style is delightful. I speak it until I was a children, praise die Here. Kom ons raak stil vanmôre voor die Here. Kom ons word dankbaar vanmôre vir hierdie Jesus wat my so lief gehad het oom, dat hy 'n pastoor 2 jaar langs my gebly het. Ek mag miskien vandag nou 'n ou alright ouetjie lyk. Ek was 'n all wrong ouetjie. 2 jaar moes 'n pastoor langs my gebly het. Dan hoor ek hoe hulle bid hier. Dan sê ek, nee, maar nou is die tyd vir boeremusiek, joh. Dan sit ek hy musiek full volume. En dan rook ons. Dan rook ons. En ons dans met die honde. Dan sê ek, honde, ons gaan nou 'n bietjie dans en hulle hou hier party, laat ons gaan hier party. Hulle bid vir hierdie. Maar kom hy en sê vir my, ja, Carmen sing in die Kaap. Onthou julle vir Carmen? Hy het geestelike liedjies gesing. Ek sê, julle Carmen maar sing, joh. Hy sê, maar kom saam. Ek sê, nee man, hy sê my saak, joh. Ek sê, ek gaan nou 'n bietjie drink, joh. Ja, dit is. Ek sê, joh, die drank vat jou hel toe. Ek sê, nee man. Hy maak my net bly, man. Hoor gou mooi. Maar hy het nie opgehou nie. Jy moet nooit ophou bid vir iemand nie. Weet jy wat? Ons kry nie omdat ons nie bid. Ons kry nie omdat ons nie glo as ons bid nie. Ja, klokkie. Want as jy bid en jy glo nie, dan is dit soos die branders in die see. Geen twyfel. Hoor gou mooi, man, ek en my vrou, 28 jaar, elke liewe oggend. Jy kan maar kom kyk elke liewe oggend. Weet jy, die engele van God kyk op. Want sy het 'n opdrag gehad, skud die sakke uit. Mense wat hier by ons in die kerk is, hulle is hier weg, hulle sê ons is 'n okkultiese kerk. Ons glo manifestasie. Ek sê, o broer, die Bybel is vol van manifestasie. Maak 'n slang uit koper. Ja. Soos by Kyk Paul. op. Stom op die paal, kyk op. Almal wat na hom kyk sal gesond word. Gesond word. Jy kyk nie na 'n slang nie, dan gaan jy dood, man. Dan gaan jy maar dood. Hoor mooi vanmôre. Ons moet nie kinderagtig raak nie, ons moet weer raak soos 'n kindjie. Amen. Man, I can't wait for the day as ek my geliefde broers bel en sê, wat sê julle nou? Julle wat sê jong, daar sal nie meer geld wees nie. Alles korrek. Daar sal nie meer geld wees nie, want dis nou sware tye. God het gemaak dat dit nou hierdie tyd moet I wees. know what I know. Amen. Prys die Here. Here, ek bid. Salf my vanmôre, Here. Ek het niks anders te nodig as U salwing nie. In Jesus naam. My tema vanmôre: die oog gefestig op Jesus. Nie die oë nie, die oog. Wat 'n oog? Ons geestelike oog. Is dit waar vanmôre? Weet jy, die sataniste glo ook in 'n oog. 'n One man, one knoppie voor die kop. 'n Een oog. Dis hoekom hy een oog koning is. My God is die koning bo alle gode. Die oog gefestig op Jesus. Weet jy, met jou oë kyk jy rond, broer. Party mans het daai probleem, hy kyk nog rond. Is dit waar? Hoor mooi vanmôre. Jou oog gefestig op Jesus. Met ander woorde, trek hom nouer. Sit oogklappe aan. Weet jy wat is ons probleem? Ons is te veel ge-worry wat sê my broer en my suster. My broer en my suster het nie 'n saak vir my hemel toe gaan nie. Hoor jy vanmôre, broer? Ek moet inwees by die toevoetsoes. By die jong manne. Jong manne het nie vir jou hemel. Nee. Jy alleen gaan voor God staan. Dis vir die waarheid. En ons weet nie hoe vinnig kom die dood nie. Nee. Die oog gefestig op Jesus. Kom ons sê weer Jesus. Jesus. Amen. Die leidsman. Hy is my leier, hy is my God, hy is my redder, hy is my verlossing. Bo alles, hy is my geneesheer. Amen. Man, ek wil vanmôre vir jou sê, dis goed God het dokters daar gesit, maar as 'n dokter kon jou gered het, hoekom gaan die dokters ook dood? Ja, hulle gaan dood. Is dit waar? Weet jy, baie mense gaan dokter toe, gaan nou dood voor hulle moes dood gegaan. Nee, ek is dokter. Is dit waar? Want jy gaan na die hospitaal toe en maak hulle 'n flop met jou. Ja, dis waar. En dan sê hulle, "O, sorry, dit was 'n flop." Ander ou het gesê 'n slegte onderwyser se kinders dop, 'n slegte pastoor of 'n slegte dokter se Pasiënte. pasiënte sterf Hulle gaan dood. en 'n slegte pastoor se gemeente gaan hel toe. Oh. Weet jy, ek luister vanmôre, ek besef, Here, wat 'n opdrag het U vir 'n herder gegee? Ons gaan rekenskap gee vandag. Ek gee nie om wat sê 'n ander man nie, maar my gemeente is my kinders. En hoor mooi vanmôre, as ek nie oor jou omgee nie, pastoor, los my net uit, man, moenie agter my bel nie. Maar waarvoor is my werk daar? As die twee boere hier in ons gemeente, Toy, hulle is nou wel bly gemaakte boere, want julle is boere in Brodeel, prys die Here, met 'n klein bietjie doen hulle bitter baie. As Toy en Broneel nie hart het vir diere nie. Toytjie, hoeveel skape? 108, 106. Op hoe groot hektaar? 3 hektaar. Op 3 hektaar. Dit moet gevat Dit word. wil gedoen. Maar weet jy wat, hoekom? Want daar is 'n liefde vir sy skaap. Selma sê, "O, ek sal nooit 'n boer wees nie. Ek sal nie ding kan Nee, ek slag." sal nie slag nie. Ek sê nou, wat gaan jy Ek sal eet? Sy sê, hordes diere hê, maar sy sê gaan koop maar. Nee, sy sê dieselfde ding, jy eet 'n ander man se. Sê hoe langsaam moet hom slag. Ja. Die oog gefestig op Jesus. As ek vanmôre net dit kan, dat ons dit vanmôre net snap. Dat ons oë nie op die regering sal wees nie. O pastoor, as 'n ander regering inkom, gaan dit baie beter gaan. Miskien, maar ek wil vir jou sê, hulle lieg maar net so. Is dit waar? Hulle lieg maar net tot hulle inkom en dan sorg hulle vir hulle eie sakke. Is dit waar? Suster Shamma, los hy sê, los hy sak. Die leidsman en volëinder van jou geloof. Hoor jy, jou geld gee nie vir jou geloof. Nee. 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 Is dit waar? Jou status gee nie vir jou geloof. Nee. Ek sal weer vertel, toe ons die intrek stop hier 'n ryk. Boer, maar hy bly in die Boodorp. Hy sê, ek hoor jy's 'n pastoor. Ek sê ja. Hy sê, maar pastoor kan mos nie in die onderdorp bly nie. Haai. Jy's mos so 'n gesiene man, jy moet daar langs die dominees kom bly. Ek sê nee, is alright man. Ek haal dit nie daar by die dominees nie. Ja. Ek is alright hier. Ja, nee. Ek sê, maar weet jy wat, ek sien 'n ander ding, ek sien die ryk mense kom lê ook hier onder. Ja, nee. So maak nie saak waar jy lê nie. Nee. Het maak saak hoe sterf jy. Ja. En in wie jy sterf. Ja. Is dit waar vanmôre? Ja. Die volëinder van ons geloof. Hy sê stry hard. Baie sal probeer. Ja. Man, ek wil vanmôre vir jou sê. Jy kry mense in die geloof. Hy spring weg, die Here weet die tye stink soos hy wegspring. Is dit waar? En hy wil alles doen en hy, ja, jy sê ook vir jouself, hey, nou te kan 'n man, jong. Ja, en dan. Hy man, as hy nou by my inhaak, dan gaan ons aan die hele wêreld Oh, doen. my liewe. Maar as net so 'n rakkie wielepap. Wielerpap. Is dit waar? Moenie dat jou wielepap raak nie. Volhard tot die einde. Ja. Is dit waar vanmôre? Maar pastoor, dit is wanneer jy jou oog op Jesus hou. Is al. Is al. Dis al hoe jy dit kan doen. Jesus Is al. die waarheid. Vashou in die geloof Vashou, aan vashou, Jesus. vashou. Daarom dan, terwyl ons 'n groot wolk van getuies rondom ons het. Weet jy wat? 'n Kerk wat nie meer getuig is aan 'n dooie kerk. Ja, nee. Huh? Ja. Hy sê die een moet kom met 'n lied, die ander moet kom met 'n Psalm. getuie met 'n psalm. Ja. Alles tot stigting. Ja. Toe broer Willie vanmôre opstaan en broer Neil staan op, toe dog ek maar ek gaan maar sit vandag. Ek wou gesê broer Willie het so hard geskree om gaan aan en maak klaar, prys die Here, haleluja, prys die Here. Dit is so wonderlik. Dit is so wonderlik dat God se Gees besig is links en regs om ons terug te bring na God se waarheid. Want die waarheid alleen sal my vrymaak. Die evangelis Jan het gesê die waarheid is 'n narheid, maar hy hou jou in die gevaar uit. Ja. Maar dis die waarheid. Is dit waar vanmôre? Waarheid. Ja. Die helfte van die waarheid is 'n leuen. Oh, ja. Pastoor, maar hierdie stukkie in die Bybel, ek lees hom nou anders. Steur hom aan uit en gooi hom weg. Maybe is dit wat maak dat jy eendag die hemel nie ingaan nie. Ja, maklik. Want hierdie hele woord is daar, Is in. is ingestel tot lering, Ja. tot teregwysing. Een weg. Amen. Een woord. Daarom dan, terwyl ons 'n groot wolk van getuies rondom ons het. Ons moet 'n getuie hê, man. Ons moet kan gaan vertel wat Jesus vir ons gedoen het. 'n Dooie Ek kan vertel wat die Here vir my gedoen het. Yes. Ek weet dit ook. Hulle het vir my gesê ek sal amper heeltemal blind wees. Maar dankie Here, ek kan sien en ek kan nog hekel ook. Amen, prys die Here. Amen. Amen. Dit is 'n bevestiging. Weet jy, hulle sê, Hulle ja. maak ons wiele pap. Ooh, hulle sê net. Hæ? Selma sê, jonge dokter sê vir my Nee, niks ek gaan nie. nie dokters. Amen. As God vir my gesê het, dan luister ek. Ja. Amen. 'n Groot wolk van getuies rondom ons het. Weet jy wat? Ons gaan weer dinge goede in karre, Selma se ouma het altyd sê goede dinge in karre. Ons gaan deur dit om ons te versterk geestelik. Hoor mooi, om ons bietjie af te bring. Laat ons nie te veel dink van onsself nie. Ja. Is dit waar, suster? God hou ons bietjie gelyk. Ja, ons gelyk. Maar weet jy, deur dit het ons 'n getuie om vir ander mense te vertel. En kan ons vir iemand sê, man, volhard net, ek kom daardeur. Is waar. Is dit waar? As ons nie deur dinge gaan nie, kan ons nie ander mense help nie. Nee. Daar praat ons van hoorsê. Ja, hoor. Maar as jy deur hom is, Ja, dan weet jy. dan kan jy sê, "Joe, Ja. I went through that. Ja. I was in that river as well." Swem jy nie swem. Maar God het my deurgehelp. Ja. Want ek het nie op my eie gegaan nie, God was met my. Dis die waarheid. Hy sê vir sy kinders, gaan deur die Rooi See. Ja. Here, maar het jy gesien hoe lyk die Rooi See? Ja. Moenie kyk na die Rooi See nie, kyk na jou God. Yes. Amen. Hy sê staan en kyk. Staan en kyk. Staan en kyk. Word 'n bietjie wys. Word wys. Kyk 'n bietjie wat God vir jou kan doen. Ja. Weet jy wat, man, weet jy wat is ons fout? Ons sit God in 'n boksie. Hæ? Ons limit God Limit hom. deur ons ongeloof. Dit is. Ja. Ek wil 'n ding sê vanmôre. Ek gaan nie my geld wat ek gehard voor gewerk het, gaan ek nie vir God se saak gee nie. Want ek sien niks daar uitkom. Jy kan nie so sê nie. Hoor mooi vanmôre. Maar as jy nie geloof sê, Here, u woord sê, bring jou volle tiende na die skatkis en kyk of ek die sluise van die hemel vir jou oop kan sluit. Ja. Dis geloofsaak. Dis 'n stap in die regte rigting. Is dit waar vanmôre, broer Willie sê altyd, mense kan nou weet hy dien die Here, want hy gee ook vir die Here. Amen. Het jy moeilik gegee, broer Willie? Amen, prys die Here. Laat ons ook elke las af lê. Werp jou laste op God. Hy sorg vir jou. Ja. Nie, ag Here, ek gee dit nou vir U en net of vat ek dit terug. Werp dit. Ja. Sê Here, ek kan dit nie meer dra nie. Ja, is waar. Here, dit maak my moeg. Jannie het altyd gesê die Here maak jou nie moeg nie, die Satan maak jou moeg. Jou omstandigheid maak jou moeg. Vat dit en werp dit weg van jou. Gaan dokter toe. Jesus het 'n knop. Ek het so gelag vir my jongste boetie Diekie. Ek gaan nou die dag dokter toe, hy het 'n vreeslike pyn hier op sy maag. Nou sit die dokter sy hand so. Tik hy so reg rond en toe hy klaar is, toe sê dokter, sê vir die dokter, dokter, hoe lyk dit? As jy wat moet ryk, kan ons hom eet. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Baie kere luister ons te veel. Die uitspraak van iemand wat kennis het. O, ja. Maar hy het nie kennis van God nie. Nee, is die waarheid, hoor. Want my God is daar om gesond te maak. Yes. Hy sê deur my wonde aan die kruis het daar vir jou genesing gekom. Deur jou bloed het daar vir jou versoening. Weet jy, ek het verlede week, vorige week gepraat van hierdie onsekerheid wat ek gehad het. In my siel, Here, as ek nou moet sterf, gaan ek hemel toe. En weet jy, ek het voor God gaan lê, man, ek prys God, man, ek weet, as ek nou sterf, gaan ek hemel toe. Amen. Nie omdat ek goed is nie, maar omdat hy goed is. Ja. En weet jy, die Here is so goed, ek vang ek het so 220 video's wat ek moet oorsit na my computer toe. En die eerste een wat ek aansit, vertel Louis Malherbe, sekerheid oor die ewige lewe. Ek sê, ja Here, U is so getrou. Nie op wat ek dink nie, maar wat hy weet. Want hy sê, ek het jou naam geskryf in die boek van die lewe. En niemand sal dit uithaal. Net jou ongeregtigheid. Net jy kan skeiding maak tussen hierdie verbond, man. Hy sê jy moet kyk na jou kroon. Hy sê pas jou kroon op. Watter kroon is dit? Is ek nou 'n koning? Nee, ek is 'n koningskind. Ek moet kyk daarna. Is dit waar? Hou jou nie op met snert nie. Want snert vat jou weg van Vat jou weg. Ek gaan dit weer vanmôre sê, hou op skinder. Skinder vat jou hel toe. Vat jou weg. Is dit waar vanmôre? As jy nie goed kan praat nie, hou jou bek. Ekskuus tog. Ekskuus. Is so. Is dit waar vanmôre? Nee, is waar. Want weet jy wat doen jy? Ja. Jy bind 'n ander persoon. Want jou woorde het groot krag. Hy skinderbek van jou het groot krag. Is dit waar? Terwyl jy daai tyd moes gespandeer het om te roep Jesus, dan maak jy jou stembande bietjie sterker. Dan as jy opstaan om te getuig, het klink jy soos broer Willie. Prys die Here, halleluja. Laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring. Broer Peter, ons lewe in 'n sondige lewe. Baie erger as Sodom en Gomorra. O, baie erger. Is dit waar vanmôre? Dit wat verkeerd is, word reggepraat. Ja. Jy moet so oppas wat jy praat. Want as jy sonde oopmaak, dan maak ek nou 'n hofsaak hier. Weet jy, ek weet van 'n pastoor wat geprofeteer het. Toe draai hy amper in die hof omdat hy geprofeteer het. En het God se waarheid geprofeteer. Kerkmens. Het 'n hofmens geword. Want daar was in sy naels gekrap. Weet jy, ek is so dankbaar as God bietjie onder my vlerke inkom en hy krap bietjie daar waar dit juk. Is so. Want geen sonde sal die koninkryk van God ingaan. Dis waar vanmôre. Hy sê en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Volharding. Dit is maklik om te begin. Maar het is moeilik om te volhard. Weet jy wat laat jou volhard? Jou liefde vir Jesus. Ja. Daai kroon wat jy gekry het. Here, ek sal dit nie verloor nie. Maar wat maak jy nou as jy nie geld het nie? Here, vertrou ek U meer. Toitjie kan vanmôre getuig. Desember toe gaan met kar by hom. Ek bid. Toy maak voorraad. Hoeveel bandtyers het jy gemaak? 100 plus op drie. Ja, seker. Huh? Ja, nee, die Here Ek sê sal Toy, jou- die Here sê maak hy voorraad. Maar so maar kom die geld in, die maak hy voorraad. Ja. Nou hardloop Toy dat die rook draai. Is waar, Here gaan Nie vir net jou. met die tyres. Nou sit al kante Ja, toe. Here gaan vir jou. Hy is nou al 'n painter en 'n plammer en ek weet nie wat alles, Hy die kan alles prys die Here. Ja, sy dogter het gesê sy was net so klein. Ja, klein. Sy sê tannie Selma, ek kan alles Alles doen. doen. So Tootjie kan ook al alles Ek doen, doen ook prys alles. die Here. Maar weet jy wat, as jy niks wil doen nie, dan kan jy niks doen. Ja, is die waarheid. Maar as jy iets wil doen, dan help die Dan Here. help die Here. Is dit waar vanmôre? Daar is 'n wedloop wat gehoop moet word. En weet jy wat is die fout in die kerk? Ons wat kerkmense is, ons strip die mense deur ons optrede. Is waar. Weet jy wat kerkisme? Ek gaan dit sommer sê vanmôre. Vergadering, seminare, ons strip mekaar. Trip. Want daar word nie een siel gered met 'n Ja, vergadering. waar. As ek praat daaroor, dan voel ek, joh Here, my nekhare rus. Vir jare en jare was ek vasgevang. Konferensies, vergaderings. Vreeslik. Wanneer laas het ons vergaderings gehad? O nee, dit is boekreg. Ek dink op ter 10 jaar, 12 jaar terug. Prys die Here. Halleluja. Mense leer. Weet jy wat? Al vergadering wat ons ken, ek wil by die Here vergader. Ja. Daar waar sy krag is. Is dit waar vanmôre? Ja. Ek wil nie deur 'n mens getoets word nie. Nee, God nee. toets my. Here het klaar getoets. Is dit waar vanmôre? Ek word elke dag getoets. Elke dag. Amen. Daar is 'n wedloop wat voor lê. Dan sê stry hard, hy sal probeer, maar nie sal opgaan. Ek hoop ek preek oral vanmôre. Dit lyk iets party mense die ligte is af en die Oh, net so. gordyne is toe. Prys die Here. Die oog gefestig op Jesus, die volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou het, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit. Here, ek wil net so 'n maat Christen wees. So ek wil net so jinga jinga. Is dit waar vir my? Sommige maar sê nou maak ek mooi die heupe weer mooi. Prys die Here, halleluja. Hoor mooi vanmôre kind van God. Ek wil net 'n gemiddelde kind van die Here. Weet jy, gemiddeldheid beteken by die Here niks. God het jou nie 'n gemiddelde mens gemaak. God het jou 'n bo-gemiddelde mens gemaak. God het iets in jou geplant en as jy dit nie gebruik, jy kind van God, dan gaan jy eendag graf toe met daai wat jy nie gebruik het. So baie mense het nooit hulle potensiaal in die Godheid gekry nie, omdat hy nie weet wat is sy potensiaal nie. Want hy beoefen hom nie in daardie goddelikheid nie. Is dit waar vanmôre? Ag, ek is alright, Sondag kom ek kerk toe, pastoor moet net perform jou. Ek het nou die dag vir 'n familielid gesê, ek is Goddank bly jong. Jy is nie by my in die kerk nie. Want die pastoor doen niks reg nie. Ek sê, weet jy wat gaan doen jy? Jy gaan sit en bid die hele gemeente met jou nonsens gedagtes. Terwyl God se woord sê, bid vir jou prediker, dat die Here hom kan salf. As julle ophou bid vir my, hoor, dan sit twee blikke. Ek het nie 'n stem soos broer Willem nie, prys die Here. Want julle moet ag gee op hom wat so teespraak van die sonde teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Kyk na Jesus. Pastoor, jy verstaan nie waar ek deurgaan nie. Verstaan ons wat Jesus deurgegaan het vir my en vir jou? Onskuldig, hy onskuldig. Weet jy, baie van jou goed wat jy deurgaan, is jy die skrywer van jou boek? Ja. Is dit waar vanmôre? Ja. As jy gaan stil sit en jy gaan kyk, maar hoekom het die en die met my gebeur, broer? Here, het ek nie gehoor by U nie. 'n Mens het my gesê. Is dit waar? En toe 'n mens my sê, toe maak ek die grootste fout van my lewe. Maar as jy by die Here hoor, dan sit 'n bietjie langer wag. Ja, dit is. 'n Bietjie grondpad loop. Ons lyk die teerpad loop. Ja. Weet jy wat, ons lyk die kort paadjie vat. Ek wil gou daar in Ceres kom, wat is die kortste pad? Weet jy wat is die kortste pad? Liglangs. Ja. Ons kan nie liglangs gaan nie. Ons moet die ander pad, Pad langs. pad langs gaan. Om God te soek moet jy pad langs gaan. Wat is pad langs? Die woord van God. Ja. Dis die pad. Die regte. Hy sê hy is die reg, hy sê rigtingwyser. Ja, rigtingwyser. Is dit waar? Hy sê dis 'n lamp vir jou voet En 'n lig vir jou. en 'n lig vir jou pad. Maar vanmôre is skokkende ding sê. Geen mens kan eendag sê, maar Here, ek het nie geweet nie. Niemand. Want voor Jesus gegaan het, toe sê hy, nou is alle onkunde oorgesien. Nou moet almal hulle bekeer. Maar weet jy, hy sê 'n skokkende ding, die hele eerste ding wat hy sê. Hy sê, julle is ons disippels, gaan en gemaak disippels van ander nasies. Waar staan ons vanmôre met dit? Amen. Moenie vermoeid of verslap nie. Julle het nog nie teen bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde. Weet jy, in Suid-Afrika loop ons nog deur. Ons kla baie oor die land en die regering. Maar weet jy, daar is ander mense wat vanoggend begeer, al kon hulle net in so 'n ou plekkie vanoggend diens gehad het. En geweet het hulle gaan nie sterf nie, dan was hulle bly gewees. Is dit waar? Hier is iemand, hy kan aan mekaar praat oor die vervolgde kerk. En hy weet alles van die vervolgde kerk. Maar terwyl ons nog nie by die vervolgde kerk is nie, wat doen ons om siele vir God in te Is die waarheid? Amen. Is nou die wel aangename tyd om te doen wat jy kan doen, terwyl jy dit kan doen. Ja. Is dit waar? Ja. En julle het die vermaning heeltemal vergeet, wat tot julle as seun spreek, my seun. Ag die tuchtiging van die Here nie gering nie. Toitjie, jy het dit vir my gestuur vanmôre, die week. Die tuchtiging van die Here moet ons nie gering ag. Hy tugtig hulle wat hy lief het. Ja. As jy jou kind nie tug nie, wil ek vir jou sê, maak jou kind vir die hel groot. O, baie waar. Is dit waar? Maar dit help jy tugtig jou kind en jy wys nie jou kind die weg na die ewige lewe toe. Is dit waar? Ek gaan afsluit. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet en hy kastei elke seun wat hy aanneem. As julle die tugtiging verdra, verdra. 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 Die Here, nie meer hoekom. Dankie, Here. Want Here, U is besig om my takkies af te knip wat U vrug dra. Ja. Here, daai kortgebondigheid, daai haastigheid. My kind, word hier rustig. Moenie doodgaan van rustigheid nie, maar word rustig. Wag op die Here. Die wat op die Here wag, Kry wat kry Yes, amen. Behandel God hulle as seuns, wat ware seuns is daar wat die Vader nie tugtig nie. Maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Ek sluit vanmôre af. Wat wil jy wees vanmôre? Wil jy 'n gehoorsame seun wees, 'n gehoorsame dogter wees? Wie wil jy behaag vanmôre, die kort en lang? Broer, wil jy het gedink as ek 'n groot televisie koop, joh, daar gaan 'n klomp manne by my kom kyk as die Transvaal ook 'n game wen is vir. Here sê nee, nie so nie. Ag my. En neem 'n keuse. Sê Here, wat wil U hê moet ek doen? Here, hoe gaan ek U behaag? Weet jy wanneer behaag jy God? As jy jaloers op God. Hy soek jou alles. Dis eintlik so maklik. Just give to my. Here, my hele lewe gee ek in U hande. Here, dit wat nie van U af is nie, haal dit uit. Here, vat my en skud my in, dat dit wat oor sal bly, U sal behaag. Wie van julle sê vanmôre, Here, O ja. ek wil net inpas. Net inpas in U woord, in U goedheid, in U guns. Here, ek wil soos 'n gehoorsame seun, want weet jy, oral is daar wette hoor. Is om snaaks in die wêreld is daar wette, maar in God se kerk moet daar nie wette wees nie. Hier wil ons maak net soos ons wil. Is dit waar? Hier moet die wet wees. Wat 'n wet? God se wet. Soek eers die koninkryk van God. Hoor jy my, boetie? God gaan jou nog seën. Maar jy sal moet op die plek kom. Jy het 'n goddelike getuie. En ek weet jy het 'n stem like a voice, net jou pa of jou ma. As jy stil bly, gaan baie jong mannetjies dieselfde pad loop as wat jy gaan. Wil jy hê 'n ander jong man moet ook die pad loop as dit 'n lekker pad wat jy geloop? Nee, is nie lekker nie. Wat gaan jy doen? Maak 'n verskil. Begin klein. Man, spring in die geloof en sê vir die onderwysers daar by die skool: "Pastoor praat nou in die geloof." Trek hy baadjie aan. Sê Here, is alright. Berei iets voor. Het jy baie om voor te berei nodig? Gaan bring net jou getuie. Uit 'n groot getuie. Sê vir die onderwyser: "Meneer, jy ken my. Ek wil vanoggend kom en ek wil kom vertel. Daar is 'n weg wat reg is. Maar die einde is ewige lewe. As jy dit die eerste keer gedoen het, ek weet dit is 'n hengse spring. Eerste keer toe pastoor Groen my vra om te vreet, toe hakkel ek, my broer. Klink soos 'n Oscar. Ek is nou nog as ek Engels werk aan glim plaas. Ek vat Openbaring, want ek luister 'n preek van die Openbaring. Ek skryf omtrent 18 bladsye uit. Ek sit dit daar neer, ek sê ek is reg, was. Ek sê broer, is jy reg, wat sê jy preek? Ek sê Openbaring, ek sê Openbaring. Ek sê ja, ek het Openbaring vir die Here gehad. Ek lieg, ek het 'n ander man se preek geluister. En ek skiet weg. En ek laat loop. Ek sien die manne kyk, ja, nou, kan dit dan 'n hakelaar wees wat so preek? Was seker 5 minute toe is al my koele uitgeskiet. Klaar gepreek. Ja, toe gaan haal ek die doppies en ek sit hulle terug. Maar God het my gehelp. Nou nog skiet ek raak met 'n doppie, man. Hoor mooi. Hoor mooi, nou nog skiet ek raak met 'n doppie. As God se gees in die doppie is, dan skiet ek raak. Dit gaan nie meer oor my, hoe goed kan ek preek? Want ek kan nie. Maar dit gaan oor hierdie God wat ek verkondig. Maar ek verkondig nie 'n kerkie nie. Ek verkondig ook nie 'n gebou nie. Al die jare is ons tevrede om hier aan te gaan. En ek wil vir elke lidmaat vanmôre sê dankie dat julle tevrede is. Weet jy wat ek wil vir jou sê, wat sê God vir my? Omdat jy tevrede was vir hierdie gebou, gaan jy sien wat God vir ons gaan gee. Ja, Amen. Tevrede. Amen. Amen. As jy nie tevrede is met wat jy het nie, kan jy niks beter kry Ja, jy nie. gaan nie beter kry. Amen. Prys die Here. Ek hoop Julle het nie kwaai geslaap nie. Prys die Here. Maar God ons help dat ons op die plek sal kom. Dat ons sal sê, Here God, wat is U wil met my? My oë gefestig op Jesus, die leidsman en volëinding van my geloof. Al gebeur wat, al sê die dokters wat, al sê die prokureurs wat, my God sê, wees meer as 'n oorwinnaar. Yes, Wees tot alles in staat. Deur Jesus, sê bietjie, ek is tot alles in Ek is tot alles in staat. Deur Jesus Christus wat my die krag gee. Nou dierbare, jy gaan nog jare mooi sien. Kyk haar, die suster het eers brille op en sy sien nog mooi, prys die Here. Halleluja, prys God. Kom ons staan op en ons sing lekker saam. Ek kom nou na jou toe. Een ding is, en suster Selma sal jou nie verbygaan nie. Nee, ek gaan by jou staan. Hey, kom ons kyk hom bietjie man. Weet jy, terwyl ek dit so sing, wie van julle sê vanmôre ons dien 'n groot God? Yes. Amen. Wie sê vanmôre my God se tyd is die regte tyd? Yes, my God se tyd is die Jy regte moes tyd. vanmôre laat gekom het, dat jy heel voor moes gesit het, dat ek in jou oë kom kyk en vir jou sê wat sê God vir jou? Ja. Dis in jou hande, my broer. Wat jy daarvan doen, gaan bepaal waar jy eindig. Hoor vanmôre se woord van God. Wat jy moet doen met hierdie tool wat jy vanmôre gekry het, gaan bepaal waar jy eindig. Pastoor, die Here sê ook hy is nie 'n aannemer van persone. Amen, suster. Hy sê hy het 'n liggaam. Yes. En hy is die hoof van die liggaam. Yes. En jy is 'n deel van daardie liggaam. En jy moet toelaat dat hy jou gebruik. Amen. Elke mens wil hy gebruik. Jy vergelyk jou met ander. Jy Amen. moet nooit doen nie. Amen. Jy is 'n kind van God Halleluja. en hy wil jou gebruik in sy koninkryk. Amen. Prys die Here. Jy kan maar daai woord vat. Ja. Hoor mooi vanmôre. As party mense begin praat, dan trek jy op 'n hoop, wat gaan nou weer sê? Maar as iemand in die gees praat, dan vloei dit. As 'n bidder begin praat, dan voel jy, Here, maar dis iemand wat Ja, by God iemand wat hoor. by die Here. Weet jy wat? Moenie ander mense vanoggend minag. Gaan bid jy ook en sê, Here, help my ook dat ek ook so sal raak. Is dit waar? Wanneer ek iets bring, dat dit iets positiefs sal wees. Dat dit die sout sal wees wat die kos lekker maak. Amen. Amen. Prys God. Dat dit tot opbouing sal wees van die gemeente. Want ek as ek wil vanmôre vir julle sê, is ons gemeente, ons het die beste gekry wat daar is. Aanvaar my maar soos ek is. Ek is lief vir julle. Ek gaan vir ons afsluit. Brother Neil. Here, baie dankie dat ons in geloof kan staan, afhanklik van Jesus van Nasaret. Halleluja. Dankie Here dat U ons stemme ken, maar dat ons ook U stem ken. Dankie dat ons weet dat ons in die kring van gelowiges is. Baie dankie dat U ons koning is, ons verlosser, ons zaligmaker, en dat ons almal geseëndes van die Here kan wees. In Jesus wil. Amen. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my. Amen. Prys God. Volgende Sondag het ek ook evangelis ingevoer nou net. Prys God. Halleluja. Hoe die suster gesê, ons almal moet gebruik word. Ja.